Ons het 3 weke terug met 'n reeks begin, en in die reeks het ons begin praat oor 3 W's. Die reeks se naam was WWW. Ons het gepraat die eerste week oor wêreld, en ons het vir mekaar gevra, wat is op die oomblik aan die gang in die wêreld? Wat sien ons, wat hoor ons, wat word vir ons gevoer in die wêreld? En ons het vir mekaar daai week eerlik gesê, dat alles wat die wêreld vir ons voer is nie in die wil van die Here noodwendig nie, en dat dit nie van ons op toepassing is as ons onder 'n nuwe heerskappy staan nie. Dat ons sien uit die wêreld uit, dat daar nog steeds so baie die Here se naam gebruik word, en ander godsdienste sin nie. Dat die Here en Christendom getarget word deur die wêreld, en dat ons in hierdie liberale stroom soms meegesleer word, en dink dat dit die norm geword het, en dat dit dan maar vir ons ook so moet wees. Dit was week 1. En ons het mekaar gesê, dit is nie so nie. Ons leef nie volgens daai norme nie, ons lewe volgens die norme van die woord. Dis die waarheid in ons lewe. Die tweede week, laas week, het Profie gepraat oor woord. En ons het die vraag gevra, is daar enigiets in jou lewe wat die plek inneem wat die woord veronderstel is om in te neem, of jou verhouding met die Here veronderstel is om in te neem? Want as dit is, dan is dit of 'n afgod of 'n verslawing. En dat ons dit nie kan enigszins bo ons verhouding met die Here stel nie. Dit was week 2. So ons het daar ook eerlik vir mekaar gevra, as ons na die woord sou kyk, en ons vra, wat is die woord in ons lewe, dan moet ons die kritiese vraag vra, is Jesus die ding waarvoor jy die liefste is in jou lewe? Die persoon waarvoor jy die liefste is in die lewe? Jou geloof, is dit die nommer 1 plek? Of is daar maar ander goedes wat in die wêreld ons aandag aftrek, en ons eintlik om 'n bietjie distract, wat vir ons lekkerder is, wat vir ons beter is, en dat dit eintlik inmeng so 'n bietjie met ons verhouding met die Here? En dat dit eintlik maar in die plek daarvan kom staan. En dit bring ons by vanaand, wat die derde W is, en dis waarheid. En ons gaan vanaand gesels oor, wat is die waarheid, en wat is die leen? Wat is die goed, wat ons so maklik aan onsself glo, wat nie is, soos wat die Here wil hê ons dit moet glo, in die Bybel, as ons met Jesus praat, en deur die Heilige Gees kommunikeer met God die Vader en die Seun, is dit wat Jesus oor ons sê? Is dit wat God oor ons sê, en dit wat die wêreld oor ons sê, dieselfde goed? En ons gaan vanaand so 'n bietjie praat oor daai verskil. Ons gaan praat oor, wat se leens glo ons eintlik al so lank, dat ons dit nie eens meer agterkom nie? En ek wil vanaand vir jou sê, dat ek glo met my hele hart, dat die Here met elkeen van julle wat hier is, 'n afspraak het. En dat hy sekere goed in jou lewe wil kom losmaak vanaand, wat dalk baie diep lê. Maar dat ons 'n paar mites gaan ontbloot vanaand, van leens wat ons so maklik glo, wat partykeer so diep gewortel is in ons lewens, dat ons nie eens meer agterkom, dat ons hele wêreldsiening vanuit daai leen gesien word nie, in plaas daarvan dat ons wêreldsiening vanuit die woord gesien moet word. En as Jesus die weg, die waarheid en die lewe is, moet ons na onsself begin kyk, nie deur die bril wat ons opsit wat die wêreld vir ons gee nie, maar ons moet die bril begin opsit wat Jesus vir ons kom gee. En om dit vir julle ook so 'n bietjie te demonstreer vanaand, het ons iemand wat 'n getuienis gaan kom gee. En ek wil vir Ronel vra om vorentoe te kom. En sy gaan 'n bietjie met julle deel oor wat in haar lewe al gebeur het. As dit kom by wat die wêreld vir haar gesê het die eerste week, wat in die plek kom staan het van haar verhouding met die Here partykeer die tweede week, en watter leens sy geglo het wat nie die waarheid was nie, soos waar ons vanaand gaan gesels. Ronel, baie dankie, jy is so welkom. Dankie julle. Hallo, hallo. Hoor julle my? Dat hy, dat hy. Dit is so lekker vir my om hier te wees. Hierdie, kom ons gee maar vir 'n lekker hande klap, julle. Nee.
ek is baie opgewonde om hierdie met julle te deel, want dit was so relevant in my lewe. En ek weet die duivel hou daarvan, soos profie laas week ook beklemtoon het, om te steel en te slag en uit te roei. En dis precies wat hy in my lewe gedoen het. En hy los niemand van ons uit nie, hy target ons allemaal. So ek hoop ek kan vir julle vanavond so bietjie hoop bring. So gaan julle net so bietjie vertel van wat in my lewe gebeur het. Toe ek op skool was, het ek obviously die wêreld begin glo in terme van dat jy moet mooi wees om aanvaard te word en dat jy moet maar genoeg wees om aanvaard te word. En daarom het ek vir my ma gesê, hoor jy, help my so bietjie, ek wil net so 5 kilos verloor, net so bietjie diet, ek wil net so bietjie kleiner lyk. En sy het my gehelp en ons het begin met shakes en het het goed gegaan en ek het my 5 kilos verloor. Maar in daai tyd wat ek nie kon eet nie, het ek obsessief geraak met die goed wat ek nie kon eet nie. So toe die diet verby is en ek het mooi al die gewiggies afgeskit, toe begin ek nou eet wat ek nie kon eet tydens die dieet nie. En ek tel toe nou weer alles op en nog meer. En ek sê toe voor, okay, nee, kyk, nou is dit nou 'n bietjie erg, help my gou weer. En ons, ek is deur honderde diete. Elke keer die gewig verloor wat ek moes verloor, maar omdat ek nie kon kry sekere goed nie, soos 'n sjokolade of wat ook al, het ek so obsessief geraak dat ek die oomblik as ek nou by my doelgewig is, het ek geëet en nog meer en ek het elke keer net meer en meer en meer opgetel. Soveel so, dat die obsessie oor die goed wat ek nie kon gehad het nie, in 'n verslawing verander het. So wat gebeur het is, my brein het naderhand oorgeneem, al is my lyf vol gewees, het my brein begin dink aan wat is daar nog, wat is daar nog, dink aan goed in die kas, dink aan goed in die yskas. En dan het ek naderhand goed begin eet, waarvan ek nie eers hou nie, net omdat my brein vir my sê, jy wil nog hee, jy wil nog hee, jy wil nog hee. So daai ding wat profie laas week van vertel het van die vryheid van keuse, het ek nie meer gehad nie. So nou kan julle imagine, as jy nie kan ophou eet nie, hoe lyk jy? Nee, nou is ek in my tienerfase, ek wil so graag mooi en aanvaarbaar wees vir die wêreld, en nou tel ek net gewig op, en ek tel net gewig op, en ek tel net gewig op, en ek lyk vir myself horrible. Ek onthou een aand wat ek op my bed gaan lê het, en net gebid het dat ek aan die slaap kan raak, want my maag het so gepyn van alles wat ek geëet het, dat ek wou net slaap, dat ek net van die pyn kan vergeet, maar terwyl ek daar lê met die pyn in my maag, dink my brein al klaar, maar wat is daar nog, wat is daar nog? So die vryheid van keuse, wat profie laas ook oor gepraat het, is so 'n belangrike ding, wat ons moet hou. Goed, so nou het ek hierdie verslawing en ek lyk terrible, en nou kom die wêreld. Nou, obviously is dit alles goed wat reëel is. Soos ek sal nou vir my gesin sê, luister, julle moet my nou help. Ek wil nou, rarig, ek moet nou hierdie gewig afskit. En dan probeer hulle my nou help, deur vir my te sê, oeie, maar ons eet nou roomies, maar onthou, jy mag nou nie. En dit was alles uit goeie bedoelings uit, maar ek het dit so ervaar as, hoekom ek is nie goed genoeg nie, hoekom kan hulle doen wat hulle wil, maar ek mag nie eet wat ek wil nie, hoekom Here, wat is fout met my? En ek het die mooiste, maarste, langste sissie, wat nie, 'n stukkie vet optel as sy eet nie, en enige ding wat ek in my mond sit, kry ek nog gewig by. So nou het my gesin se prentjie van hulle aanvaar my nie, eintlik doen hulle, maar ek glo hierdie leen van ek is nie goed genoeg vir hulle nie. Dit was die eerste leen wat in my kop ingekom het. En die ander ding is, ek het was baie lief vir dans, so ek het gedans ten spyte van die feit dat ek al hierdie gewig aangesit het. En my dansjuffrou het eendag na my toe gekom en gesê, hoorie, ja, ek wil nou nie lelik wees nie, maar ons het oor 'n maand of wat het ons 'n konsert, wil jy nie asseblief probeer om net so 5 kilos te verloor nie? Julle, dit was vir my verskriklik erg, julle kan imagine, ek dink al klaar nie baie van myself, hier kom jy vrou, en die ding wat ek die meeste geniet, en ek hoor by myself, daar, jy word nie aanvaar nie. So daar was 'n klomp goed, en as ek vir myself in die spieël gekyk het, het ek myself gehaat. Ek kyk daar, en denk ek, Here, hoekom? Ek het een aand gebid en gesê, Here, ek is so bang om my eie lewe te neem, maar ek sien nie meer kans om te leef, jy wil jy nie asseblief my net vanaand kom haal nie, want ek weet in die hemel gaan ek nie hierdie issues hê nie, ek gaan vry wees. En dan word ek die volgende oggend wakker en dan is ek bitter kwaad vir Here, dan sê ek, hoekom het jy my nie kom haal nie? So ek het baie depressief begin raak, baie minderwaardig raak, en al die leuns geglo wat die wêreld vir my gewys het. En nou wil ek by die punt kom van, wat doen jy as jy in daai situasie is? Want jy voel magteloos, jy voel jy gaan nooit hierdie ding kan breek nie. En ek het die Here geken en ek was baie lief vir die Here, maar ek het nie die waarheid in my kop gehad nie. En ek weet PC gaan vanaand baie praat oor die waarheid, maar
Romeine 12 vers 2 sê, moet nie aan die wereld gelijk word nie, maar laat God julle verander deur julle denken te vernieuwen. So, dit moes in my brein begin het, ek moes my denken verander het, want dit is waar die gevaar gelê het. So, ek het saam met iemand gebid vir bevrijding, dat die Here my kan vrymaak van die minderwaardigheid, en dat die Here my kan vrymaak van die kosverslawing. Maar het was nie 'n quick fix nie, ek moes rarig letterlijk elke keer wanneer die leen in my kop kom, want dit is 'n rekenaarprogram wat default, hy gaan naar die een toe wat hy ken. So die default was heel tyd wat sê die wereld, so as ek die leen in my kop kry, moes ek sê, okay Here, ek glo eintlik eerder wat die wereld sê, want ek kan het fisies sien in die spieel, en ek haat wat ek sien, maar ek gaan nou kies, ek gaan 'n wilsbesluit maak om eerder te glo wat u sê van my, en dit is hoe alles begin draai, dis hoe die Here my kop begin vry maak het, en ja, so ek wil net sê, daar is hoop, daar is hoop vir minderwaardigheid, daar is hoop vir verslawing, en dit is Jesus Christus. Daar sy, baie dankie Ronel, ons waardeer, ek hoop, dit het vir julle elkeen ook iets beteken, want dit is waar ons vanavond gesels, ons gesels vir die goed, en hoe ons dit hanteer van wat vir ons gesê word, en wat ons baie keer glo oor onsself. Nou, ek wil begin sommer deur een paar goed op die bord te sit, sommer vinnig, oor wat die leens is wat ons glo. So, wat denk julle, kom ek hoor gou by julle eers, wat is van die algemeenste leens wat ons glo wat die wereld vir ons sê? Sê vir my. Jy is wat? Jy moet perfek wees. Daar sê, okay, wat nog? Oké, okay, dit wat ek geskryf het, of gedink het, is, jy is nie goed genoeg nie. En alles wat jy doen, of dit wat jy probeer aanpak, is jy nie goed genoeg nie. Die tweede ding wat die wereld vir ons baie keer sê, is, daar sal nooit iets van jou kom nie. Jy gaan nie iets bereik in die lewe nie. Jy is nie goed genoeg nie. Jy sal het nooit reg kry nie. Een baie seer leen wat die vijand in die wereld vir ons baie keer vertel is, niemand het jou regtig lief nie. En dan, niemand hou eintlik van jou nie. So wie van julle het al so gevoel? Ek het al so gevoel. Dat ek nie regtig lief gehê word nie. Dat ek nie regtig goed genoeg is nie. En toe kom ek op hierdie skrifgedeelte in die Bybel af, wat ek vir julle wil gee vanavond, om vir jou net bietjie eers in die begin te sê, wat is die waarheid? Nie wat is die leen nie, wat is die waarheid? Psalm 139 is een van my gunsteling psalms in die Bybel. Is een van my gunsteling tekstgedeeltes in die Bybel. En hoor wat sê dit van vers 13 tot 18 af. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dis as hy oor die skepping praat, nie. Dit weet ek seker, vers 15. Geen been van my was vir u verborge toe ek gevorm is, waar niemand het kon sien nie. Toe ek in mekaar geweef is, diep in die moeder skoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was, al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wil opnoem, hulle is meer as wat daar sand is, en as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Hy praat van hierdie gedagtes van God wat skep, en God wat volmaak maak, God wat reg maak. En dis hoe God oor ons dink. In die message vertaling wil ek het ook net gaan vir julle vinnig wys, in die Engels. Hierdie selfe vers 13 tot 16 van Psalm 139. O yes, you shaped me first inside, then out. You formed me in my mother's womb. I thank you, I God. Your breath taking. Body and soul, I am marvelously made. I worship in adoration. What a creation. Hy skryf daar oor die skepping van die mens.
en hoe kostbaar elkeen van ons aan mekaar geweef is in die skoot van ons moeder, en hoe belangrijk ons vir God is. Hy is die een wat ons gemaakt het. Toe God die mens geskep het in Genesis 1, toe sê hy, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, na ons beeld. Genesis 1 vers 26. Daai verhoudingstaal van die drie eenheid wat alreeds geopereit het, daai verhoudingstaal word vir die mens gebruik om te sê, kom ons maak die mens as ons beeld, as ons verteenwoordiger. En toe maak die Here natuurlijk vir Adam en vir Eva. En toe hy vir Adam en vir Eva gemaak het, het hy hulle gemaak in sy beeld, met sy karaktereigenskappe geplant in ons as mens, in ons DNS ingeskryf. Karaktereigenskappe soos om lief te kan hê, om te gee, om empathie te hê, om mense op te help, en dat het ons hartseer maak as mense seer kry. Dit is hoe God die mens geskep het. En toe God vir Adam en Eva geskep het, het hy hulle totaal en al binne sy veilige, goddelike drie-eenheid en verhoudingsskepping gemaak. Hy het die mens geskep om onder sy heerskappy te wees en om volmaakte sekuriteit en intimiteit te ervaar met Jesus, ag met God, ja, drie-eenheid, Jesus, Vader, Seun en Heilige Gees. Toe wat is die een ding wat hy saam met daai volmaaktheid vir die mens gegee het? Hy het vir die mens een vrye wil gegee, een keuse gegee. En hy het vir Adam en Eva gesê, julle kan doen net wat julle wil, maar julle mag nie eet van die boom in die middel van die tuin nie. En hy het ook vir hulle gesê, wat sal die gevolge wees, as hulle van daai boom gaan eet? Nou, hoekom het die Here vir die mens vrye wil gegee, om te kan kies tussen reg en verkeerd, te kan kies tussen wat goed is en wat nie goed is vir my nie? Dit is baie eenvoudig, want sonder volmaakte liefde is daar nie volmaakte keuse nie. Met ander woorde, ek kan nie volmaak vir iemand lief wees en iemand vir my lief wees as hulle dit nie gekies het nie. As ek iemand dwing om vir my lief te wees, hoe gaan ek ooit weet of hulle vir my regtig lief is en of het is omdat ek hulle dwing om my lief te hê? Ek gaan nie. En God het ons nie robotte gemaak nie. Hy is nie die poppemeester wat met ons speel en met ons maak wat hy wil nie. Hy geef ons die keuse om vir hom te kies en vir hom lief te wees. Toe het Adam en Eva keuse gemaak. Toe hulle daai keuse maak, toe skuif hulle met die sondeval in Genesis 3 uit God se beskerming, uit sy sekuriteit, uit sy volmaakte verhouding wat hy met hulle gehad het, skuif hulle uit. En hulle het vir die eerste keer bang geword. Hulle het vir die eerste keer skuld ervaar, wat hulle nog nooit voor het ervaar het nie. En vir die eerste keer in die geskiedenis, was hulle buiten daai sekuriteit en intimiteit gewees van God, en daar het iets gebreek. Daar het drie verhoudinge gebreek. Die verhouding tussen God en mens het gebreek, die verhouding tussen mens en mens het gebreek, en die verhouding tussen die mens en die natuur het gebreek. Dis hoekom God vir ons gesê het, julle sal nou deur julle arbeid en deur julle sweet sal julle vir julle verdien, deur die aarde te bewerk. Dit gaan nie meer net vir julle gegee word nie. Die verhouding tussen mens en mens het gebreek, want ewe skielik was hulle skaam, wat hulle nooit was nie. Die verhouding tussen God en mens het gebreek, want hulle het gaan wegkruip. Hulle was bang vir God vir die eerste keer. Binnen hierdie volmaakte intimiteit en sekuriteit van God se wil met sy karakter, is daai goed nie daar nie. Maar toe hulle daai keuse gemaak het, toe vind dit plaas. En elkeen van ons, wat na dit, na die sondeval gebore is, staan onder daai selle vaandel van gebrokenheid. En dit is hoekom ons so maklik die vyand se leens glo en die wêreld se leens kom glo. Want wat gebeur in ons lewe? Ons is elke keer of baie keer in ons lewe soos 'n boom wat niks vrug dra nie en wat eintlik maar net voldorings is.
Ons is doringbome. As kies vir my mooi teken. Ek gaan nou hierdie bord vol teken, so moet my nou nie judge nie, asseblief. Hier is 'n veilige ruimte, okay? En hierdie dorings wat ons in ons lewens ervaar is baie keer die leens wat ons glo, die verslawings wat ons kies, die goed wat ons in die plek sit van God in ons lewe. Dis die seer wat ons ervaar as gevolg van keuses wat ons maak, maar ook as gevolg van die gebrokenheid van ons as mens en die gebrokenheid van die wêreld. En wat ons nie agterkom of altyd besef nie, is dat onder hierdie boom is ons harte. En as ons na Spreuke 4 vers 23 kyk, dan sê dit vir ons, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. In die Bybelse tyd, as die mense van hart gepraat het, het hulle gepraat van die sentrum van jou hele wese. Ons sien dit vandag as jou gedagtes, jou onderbewussyn, jou rede, jou siel. In die Bybelse tyd was dit gewees. Lisa. Nee. Kreo? Laat my net hierdie vir ons uit die video uitsny, alright? Arsai. Dankie Lisa. OK. So die Bybel sê vir ons, kom ons begin net weer, Arsai, kom ons kry net weer ons trend hierso, ons strand. Die Bybel sê vir ons dat as jy kyk na wat in jou hart aangaan, met ander woorde in jou gedagtes, wat jy toelaat in jou lewe in. As jy kyk na alles wat jy sou toelaat, gaan dit jou hele lewe bepaal. Nou wat gebeur met ons as mense baie keer? Ons sien hierdie dorings raak, en ons sien raak dat ons het hierdie takke wat groei. En dan kom ons tot bekering, en ons kies vir Jesus en die kruis. En dan sê ons vir onsself, ons gaan nou alles in ons vermoë doen, om die prentjie te wees wat God eintlik in sy kop van ons het. Die Psalm 139 prentjie. Dat ek en jy ongelooflik mooi gemaak is in God se oë. En die boom wat God eintlik wil hê ons moet wees en wat elkeen van ons eintlik wil wees, is 'n boom wat vol blare is en wat baie vrug dra. Dan sê ons vir onsself, ek gaan nou alles in my vermoë doen, self, om van hierdie dorings en hierdie takke af te kom daartoe. Ons gaan soms so ver, dat ons besluit, dat iemand saam met ons moet bid, dat ons hierdie takke van verslawing, of van seer, of van pyn, of van wat het ook al mag wees, wat fout is in ons lewe, afknip, en hierdie kant toe probeer beweeg. Maar voor ons baie keer kan kry, dan het nog 'n takkie langsom gegroei, met net soveel dorings. En partykeer is daai takkie nog groter, en hy het nog meer dorings. Ek was al daar in my lewe gewees waar ek gedink het, hoe gaan ek hierdie volhou vir die res van my lewe? Want elke keer as ek 'n tak afsny en ek besluit ek gaan nou hierdie sonde los, ek gaan nou ophou vloek of ek gaan nou ophou jok of ek gaan nou ophou agter mense se rug praat en skinder, ek sny dit nou af en ek sny dit af in die naam van Jesus Christus en ek gaan dit nie weer doen nie, dan kry ek myself baie keer dat ek dit weer doen. En ek het moedeloos geraak. Ek het moedeloos geraak, want ek het nie geweet, hoe gaan ek ooit hierdie boom word nie? Hoe gaan ek ooit hierdie boom wees nie? Nou die interessante wat jy moet onthou, is dat onder hierdie lyn, is daar ook jou hart, en dat jy kan kies, waarmee jou hart volmaak. En wat ons baie keer doen is, ons maak ons harte vol, met die leens, eerder as met die waarheid. Wat in elkeen van ons lewens gebeur, terwyl jy nog 'n kind is hierso word negatiewe goed deur die invloede van die wêreld, of maatjies, of wat dit ook al mag wees, kom al negatiewe goed in jou lewe. En voordat jy eers besef dat jy daai goed nog nie kan verwerk nie, want jy's te klein, dan stoor jy dit net hier agter in jou kop. Want jy het nog nie die emosionele kapasiteit om dit te kan verwerk nie.
Hierdie negatieve goed, wat in ons leven baie keer gebeur, veroorsaak dat ons woede ontwikkel. Dat ons vrees ontwikkel. Dat ons skuld ontwikkel op een baie, baie jong ouderdom al. En ons weet het nie eens altyd nie. Want wat gebeur het ook met die sondeval, wat baie min mense vir mekaar altyd sê, en hierdie kom baie uit die sielkunde uit, maar ek seker jy gaan het baie mooi kan verstaan, is dat as gevolg van die sondeval, word ons elkeen met een skoon harde skyf gebore. Eerder as met die program op van wat Jesus in ons leven wou gehad het. Dis ook om die Bybel sê, ons is in sonde gewek en in sonde gebore. Wat hier gebeur in jou kinderjare, sit jy dan op een typ. En jy bære dit daar. En elke keer as daar enige omstandighede in jou leven gebeur, iets wat sleg is, jou ou of jou meisie los jou, jou pa of jou ma se verhouding met jou gaan nie goed nie, jou pa of jou ma verloor hulle werk, daar is dalk 'n sterfte in die familie, hier is al die slegte omstandighede wat met ons kan gebeur. As daai omstandighede met jou gebeur, dan druk hierdie tape recorder, druk weer die play knoppie, want hy weet nie wat anders om te doen nie. Jou kop sê dit vir jou. Dis 'n trigger wat jou daar terug gaan soen toe, want jy kry dit nie reg om na daai kant te beweeg nie. Een van die grootste goed wat hier gebeur, is ook skuld, miskien gaan ek net skryf, en wat ook hier so baie gebeur, is selfverwyt. En dit is twee van die goed, skuld en selfverwyt, wat die vyand in die wêreld die meeste gebruik, om hierdie triggers in ons lewe te laat gebeur. As daar iets in jou lewe gebeur, dan trigger dit, dan sê jy eintlik vir jouself, weet jy wat, ek is eintlik nie goed genoeg nie. Ek is eintlik nie okay nie. En wat baie belangrik is om te onthou, is dat die vyand het net nodig om twee leens in jou lewe te vestig op 'n jong ouderdom, om hierdie verhouding al hoe moeiliker te maak, wat jy dan as Christen het, as jy twee Christen geword het. Hy het moes net twee goed in jou lewe vestig. En ek wonder in hoeveel van ons lewens is daai goed eintlik gevestig, ons weet het net nie altyd nie. En is twee baie belangrike goed wat ek wil hê, altyd moet onthou. Die eerste een is, ek voel nie veilig nie. Al wat die vyand hoef te doen, is om op watter manier ook al vir jou te laat voel, dat jy nie hierdie sekuriteit en intimiteit met God mee kan hê nie. Dat jy nie veilig voel nie. En die tweede een, is ek is nie okay nie. Met watter omstandigheid het ook al kan wees. Hoe? Ek is nie okay nie. Okay? Okay. So wat moet gebeur? En hier wil ek net laasens ook sê, baie van ons, sonder dat ons het selfs weet, gebruik ons omstandighede en dit wat al in ons lewens gebeur het, as 'n verskoning, omdat hierdie twee leens eintlik in jou lewe 'n werklikheid is. Met ander woorde, iemand wat drink en wat alkoholis is, sê, weet jy hoekom drink ek? Dis eintlik my pa se skuld. Want toe ek 'n klein seentjie was, nog in die laerskool, het hy vir my gesê, kom sit aan die tafel, ons manne gaan 'n bietjie drink. En ek kan daai verslawing nog nooit in my lewe verwerk nie. Ek kon nog nooit loskom daarvan nie. So jy gebruik omstandighede wat in jou lewe gebeur, as 'n rede vir hoekom jy sekere sonde doen. En wat maak dit jou? Al wat het jou maak, is 'n slagoffer. Want dit beteken jy is 'n slagoffer van jou omstandighede. En dit is 'n leen. Want as almal van ons dieselfde moes reageer op omstandighede, sou ons almal se uitkoms presies dieselfde gewees het. So dis nie die waarheid nie. Jou omstandighede bepaal nie wie jy is, as jy ouer word of groter word nie. Jy kan daai wilsbesluit maak soos wat Ronel van gepraat het.
As omstandighede ons allemaal se doen en late bepaal het, sou ons allemaal precies dieselfde opgetree het as ons in dieselfde omstandighede was en ons doen nie. Die voorbeeld wat gegee word is dat daar staan drie mense wat oor die pad wil loop en soos hulle oor die pad wil loop, sien hulle 'n groot ongeluk gebeur voor hulle oë. Al drie daai mense wat precies dieselfde omstandighede ervaar het, reageer anders daarop. Een hardloop weg, aan een val flou en die ander een gaan help. As omstandighede bepaal het hoe ons moet optree, sou almal presies dieselfde opgetree het, maar hulle doen nie. Wat wel hulle omstandighede kan laat 'n verskil maak in die manier hoe hulle optree, is hierdie tyd. Want dis wat plei druk as daai ongeluk gebeur. Jou vorming van toe jy selfs al klein was, maak dat daai tyd plei druk as omstandighede gebeur en dit trigger dit en jy weet nie hoe om dit te hanteer nie. En elke persoon hanteer dit anders. En dan hanteer ons dit baie keer verkeerd. Die tyd dat jy sal sê ek is nog 'n slagoffer van omstandighede is verby. Dit is nie meer so nie. Jy kan breek daarvan vanaand. So wat moet gebeur? Wat moet gebeur is, ons moet 'n hartoorplanting kry. As jy 'n hartoorplanting kan kry en jy kan Spreuke 4 vers 23 in jou lewe die werklikheid maak om te sê, ek wil kies wat in my hart omgaan, wat in my lewe omgaan, want dit bepaal alles wat ek doen en is. Dit is die plan wat God nog altyd gehad het met die wêreld, voor die sondeval. Was die goed wat hy in sy woord oor ons sê, die positiefes, wat hy oor elkeen van ons sê. Nou wat gebeur met hierdie program en die default waartoe ons gaan, Ronel het ook daarvan gepraat, is die default is hierdie tape recorderkie. En as ons 'n Christen word, dan kry ons 'n nuwe program, 'n CD. Op daai CD is die Bybel, die waarheid, Jesus Christus, die een wat ons lewe moet bepaal. En dan sukkel ons om hierdie tape uit te haal en die CD in die plek van die tape te sit. Ons kry dit nie reg nie. Want elke keer as daar 'n trigger kom, dan trigger hy die tape. Want die harde skyf was skoon, maar hy is volgemaak met goed wat leens is van die wêreld en van die vyand. Wat God se plan was, was dat die CD daar moet lê. En dat as ons gebore word, en as ons groot word, dat ons met die ware beeld van wie ons is, sou groot word. Nou ongelukkig werk dit nie altyd so nie. Maar wat hier gebeur is, dit bring 'n skeiding tussen my en God. Want elke keer dan doen ek sonde, as my takkies teruggroei, en ek probeer nog 'n show opsit ook, so ek probeer vrugte aan hierdie boom hang, want ek moet nou die show hou, nie, ek kan nie vir mense sê ek het foute nie, ek kan nie foute maak nie, ek hang nou vrugte aan die doringboom, maar het werk nie. Wat nodig is, wat moet gebeur, is dat hierdie CD en hierdie kruis, moet die nuwe program wees, wat in ons lewens en ons gedagtes, ons harte sal bepaal. En daarvoor is die teks wat Ronel ook genoem het, so belangrik vir vanaand. Romeine 12 vers 2. Romeine 12 vers 2 sê die volgende, hy gaan op die bord verskyn. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Jy denke moet vernuwe, dan sal jy kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Wat ons vanaand moet besef, is dat hierdie goed van leens en waarheid lê klomp keer baie, baie dieper as wat ons dink. Dit lê by goed wat hier al gebeur het, omdat ons die tape in ons lewe ingesit het, omdat ons nie daarmee kon deel nie, en het net gebeer het, en dalk nooit daarmee gedeel het nie. Maar hierdie het nooit plaasgevind nie. Die hartoorplanting het dalk nog nooit in jou lewe plaasgevind nie. En wat ek vir so lank in my lewe gedink en geglo het, veral toe ek jonger was, is dat ek uit my eie krag uit dit moet regkry. Maar toe hierdie pennie vir my drop en ek begin agterkom dat dit is die Here wat dit kom doen, en dis hy wat my hart kom uithaal en vir my 'n nuwe hart kom insit, sodat ek 'n lewe van oorgawe kan leef, en dat ek kan kies om nie 'n slagoffer mentaliteit te hê nie, want daar gaan nog steeds slegte goed in my gebeur, maar ek gaan binne hierdie sirkel beweeg van God se volmaakte verhouding met die mens.
wat God denkt oor ons, wat hij sê oor mij, is niet dat ik goed, nie goed genoeg is nie. Hij sê vir my en hij sê vir jou, ek het sekere goed in jou kom sit, wat ek wil hê moet ontwikkel, waarmee jy my koninkryk kan dien. En dat jy ophou sal om hierdie leuns te glo, wat hierdie slegte goed in jou lewe veroorsaak, en sal begin kies vir die hartoorplanting, wat moet plaasvind. Want baie keer, en hiermee wil ek afsluit, die fout wat ons maak, is ons het altyd probeer gaan, van die kruis af, hierdeur soontoe. Deur net om ons lewe reg te kry. Ek wil net my lewe reg kry. As ek net hierdie en hierdie en hierdie goeders kan reg kry, dan sal my lewe beter gaan. Dan sal ek ophou om heeltyd te val in sonde en verslawing. Ek sal ophou om terug te val en te backslide en my geloofslewe die heeltyd op en af en op en af en op en af te gaan. Maar dis nie die manier hoe ons moet redeneer nie. Die manier hoe ons moet redeneer en hoe die pijl eindelijk moet beweeg, is hy moet van die kruis af soontoe gaan. Want as jy onder die lijn begin kyk en jy begin onder die lijn beweeg, en jy begin vir jouself moeilike en harde vraag oor, wat is regtig in my hart? Wat is regtig in my karakter? Is dit regtig 'n Christus karakter, waarin die harde skuif skoongemaak is en die serie ingesit is om 'n nuwe program te laai, van Godse waarheid, die woord wat ons moet glo, of is ek maar nog steeds net eintlik besig om deur my eie dade vrug in my lewe te wys? Want as daai hartoorplanting nie gaan plaasvind nie, en daai program van die waarheid gaan nie in jou lewe begin realiseer nie, dan gaan dit nie werk nie. Jy gaan elke keer voel asof jy terugkom by hierdie boom, en die boom gaan nie kan groei van onder af, van wortel af boontoe, in die waarheid nie. Hy groei in die leen, soos wat hierdie boom uit die leen uitgroei, en daai een uit die waarheid uitgroei. Ek wil vir die band vra om asseblief vorentoe te kom. En ek wil hê ons moet vanaand hierdie goed agter ons vir die Here kom gee. En ek wil hê elkeen van julle moet hard en eerlik met die Here praat. Oor wat is dit wat in my verlede dalk op die tape was wat ek oor en oor in my lewe speel? Wat trigger? En dan val ek maar weer terug. En dan moet ons vir die Here vanaand kom vra om vir ons 'n nuwe hart te kom gee. Hy sê dit so mooi in Joel 2, dan sê hy, ek sal vir my volk 'n nuwe hart kom gee. Hy sê dit op soveel plekke in die Ou Testament. Ek sal hulle klipharte uithaal en ek sal vir hulle hart van vleis kom gee. 'N hart waarin die waarheid is. 'N hart waarin hulle sal weet wie ek is, sê die Here, en wie hulle is as my kinders. En dat ons in daai oorwinning kan leef. Want dit gaan die boom wees wat vir jou gaan vrug laat dra. En ek wil hê ons moet dit nou doen. Ek wil hê ons moet dit nou vir die Here kom gee, elkeen van ons. En ek wil hê ons moet bid daaroor. En ek wil vra dat hulle die ligte vir ons asseblief sal afsit en dat die band vir ons bietjie begin speel. En dan as jy die vrymoedigheid het of jy die guts of jy het die wil om dit vanaand te doen, jy hoef nie, maar as jy wil, wil ek hê jy dit net daar waar jy is, dat jy op jou knieë sal gaan staan. En dat elkeen van ons op ons knieën voor die Here gaan staan en vir hom kom vra, kom haal ons hart uit. Kom geef ons 'n nuwe hart. Kom doen 'n hartoorplanting vanaand en laat ek in hierdie oorwinning begin leef en groei. Laat my boom begin groei wat vrug dra vir u. Want ek's moeg vir die dorings. Ek's moeg vir die takke. So kom ons gaan op ons knieën en dan gee ons dit vir die Here. Here Jesus, ons wil vir u vanaand alles kom gee in ons lewe. Wat leens is wat ons so maklik geglo het in die verlede.
Here, ons wil vir u kom bely. Dat meeste van die probleme wat ons het, het te doen met die leens wat ons geglo het van, dat ons nie veilig voel nie, en dat ons nie okay is nie. En dat u vanavond vir elkeen van ons op 'n besondere wyse kom sê, ons is veilig in u. Ons is veilig by u. Ons is okay by u. Want Here, u het vir ons so kom maak deur ons redding, dat ons nuwe mens is. Die oue is verby en die nuwe het gekom. Here, en as hier vanavond iemand is wat dit moes hoor en met wie jy afspraak gehad het, kom bevestig het nou in hulle harte. Kom gryp hulle nou in die hart en kom sê vir hulle dat veiligheid by u lê, dat intimiteit en 'n lewe van oorgawe by u lê. En dat ons onder daai sambreel van u intimiteit en u karakter en u liefde wil leef. Dat ons wil hê dit uit ons harte uit moet kom, Here. Maar dat ons dit nie uit ons eie uit kan doen nie, dat dit net u is wat vir ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees kan kom gee. En dat ons uit daai nuwe hart en daai nuwe gees uit 'n lewe van oorgawe en vrug verleef. En Here, laat ons nie slagoffers meer wil wees van ons omstandighede nie, maar dat ons dit alles vir u wil gee. En dat ons vir u wil kom vra, kom maak ons skoon, kom maak ons leeg. Kom skryf nuwe waarhede in ons harte en in ons gedagtes. U waarhede, Here. Nie wat die wêreld sê nie, nie wat die vyand sê nie, nie wat ander mense sê nie, maar wat u sê. En Here, laat ons elkeen wat ons nou op ons knie voor u staan, dit vir u kom gee. En vir u kom vra, vat dit. Vat my lewe. Maak met dit wat u wil. Maar kom gee vir my nuwe gedagtes. Kom gee vir my 'n nuwe hart, kom gee vir my 'n nuwe uitkyk op hierdie lewe. En Here, as ons nou opstaan, laat ons in daai oorwinning kan sing. En laat ons kan weet U wil dit vir ons elkeen kom gee en doen. Ons vra dit alles in die mooiste naam wat ons ken, in die naam van Jesus Christus. Amen.